Buiterum wat nou nader kom, Steven Japanese sal, en dan is dit nog net Garth Puller wat Chili Bite sal nader bring. Chili Bite wat nou nader gaan, 1600 meter, 'n prysgeld van R200,000, die Schweppes Challenge. Alles gereed en hulle spring weg. En almal het baie goed weggespring. Dis Bouritsfontein hier teen die reeling wat goed wegspring. En Fools Home wat onmiddellik vorentoe gaan. Fools Home by die 1500 meter merk met Rise and Rule wat onmiddellik voor is. En net agter hulle daarso is dit Full Charge. Bouderum het mooi deurbeweeg. Let derde om vier lengtes van vooraf. Dan is daar Canterbury. Achter Canterbury is Chili Bite omtrent 6 lengtes van vooraf. Yamani is baie mooi geplaas, maar hy is omtrent 8 lengtes van vooraf. Dan Beyond the Pale. En op die oomblik daar so heel achter is Gondelier met Lucky Abbott. Terwyl ons nou deurgaan na die 1200 meter berg toe. En is Rise and Rule wat nou oorgeneem het. En die tweede plek is het Bodrum, 'n halve lengte agterom. En die derde plek, bietjie teruggeval, is Fools Home met Felix Coetzee. Baie mooi daar so geplaas. Dan is daar Canterbury wat mooi deurkom en omtrent 4 lengtes van vooraf is. Die wat net agterom is, is Full Charge wat baie goed hardloop. Mauritsfontein is 8 lengtes van vooraf. Beyond the Pale 9 lengtes van vooraf. Saam met Yamani en dan verder terug is Gondelier. Met op die oomblik heel achter daar so is dit, lyk het vir my, Lucky Abbott. Hulle maak die draai 600 meter oor in die Schweppes Challenge. Rise and Roll wat voor is. Bouderum aan die binnenkant van die baal. Fools Home is daarin kom reeds by die 400 meter merk deur. Full Charge aan die buitenkant van die baan. Maar is Rise and Roll, Fools Home, Bouderum. En aan die buitenkant van die baan, Fools Home, wat baie mooi hardklop. Mauritsfontein verskyn op die toneel. Yamani kom deur. Dit gaan 'n fantastiese einde wees, maar is Fools Home wat voor is. Fools Home met hier aan die binnenkant Yamani en Mauritsfontein. Maar Fools Home en Rise and Rule in die middel van die baan. Felix Coetzee gaan wen. Felix kan sê met Fools Home gaan hierdie een baie maklik wen. Dis 'n skitterende perd. Fools Home wat wen. Mauritsfontein tweede, derde plek na Rise and Rule. Verder is Yamani vierde. Dan gaan ons terug na Lucky Abbott en Canterbury. Die mense wat gesê het Terrance Millard het nie 'n goeie perd in sy stal nie, sal moet weet waarvan hulle gepraat het, want hierdie perd, soos jy daar kan sien met 200 meter oor na die wenpaal toe, het Felix Coetzee reeds die perd vorentoe gestuur. Hy wys hom net eenvoudig daardie sambok of sweepie van hom. Hy slaan hom nie en Fools Home het reeds, sou ek sê, by die 600 meter merk hierdie veteran reeds in die sak gehad. Mauritsfontein het sy bes probeer. Dis die een net agter hom met die wit pet wat jy daar kan sien, maar by die wenpaal hier by Clairwood Park is dit Fools Home wat wen. Fools Home wen die Schweppes Challenge met in die tweede plek Mauritsfontein, so ek sê die derde plek kon ek nou nie mooi onthou nie, en in die vierde plek daarso was dit wel Yamani geweest. Die derde plek het gegaan aan perd nommer 10 en dit was Rise and Rule.